Vandaag gaan ons kyk hoe om een opsomming te skryf. Kom ons kyk wat een opsomming is. Dit is wanneer jy inligting in jou eie woorde oor vertel of een kort verduideliking van een leestuk of tekst gee. Een goeie opsomming is waakig. Nou, waakig is nie een woord nie, maar dit is miskien een makkelijke manier om te onthou waaruit een goeie opsomming bestaan. Die W staan vir wie, wat, waar, wanneer, waarom en hoe. Hierdie is vraagwoorde wat ons gebruik en in ons opsomming met die antwoorde op hierdie vraagwoorde gesien kan word. Een opsomming is korter as die oorspronklike teks en dit bestaan uit idees uit die hoofgedagtes van die oorspronklike teks. Wanneer jy die opsomming skryf, moet jy ook jou eie woorde gebruik. Waar gebruik ek opsommings? Daar is baie veral sosiale media platforms waar jy net 'n beperkte hoeveelheid woorde of karakters kan gebruik. Ons gebruik dit ook wanneer ons koerantberigte moet skryf of tydskrifartikels. Om 'n opsomming te kan skryf is 'n vaardigheid wat jou help om inligting oor te dra op 'n beperkte manier, sodat die inligting nie verlore gaan nie en die leser nog steeds verstaan wat jy wil sê. Jy gaan jou eie opsomming met skryf en ek wil graag vir jou 5 punte wys wat jy kan gebruik. Lolos. Nee, nie hierdie lolos nie. L-O-L-O-S. Die eerste L staan vir lees. Wanneer jy jou opsomming moet begin skryf, lees jy eers deur die teks en maak seker dat jy dit verstaan. Die O staan vir onderstreep. Jy gaan die feite onderstreep en as jy nie weet hoe om die feite te vind nie, kan jy gebruik maak van die vraagwoorde. Die L staan vir lyn. Nou trek ons 'n lyn deur herhalings en beskrywende woorde. En jy sal verbaas wees wanneer jy inligting uit 'n handboek byvoorbeeld lees, hoeveel keer inligting herhaal word. Daarna onttrek jy die inligting en jy skryf dit oor in jou eie woorde. Kom ons kyk of ons lolos op hierdie inligtingsteks kan toepas. Wat is die eerste L? Dit staan vir lees. Kom ons lees deur die teks. Maak geraas, donder weer. Weet jy wat so raas wanneer dit donder weer? Weerlig. Weerlig is baie baie warm omdat dit so baie energie bevat. Wanneer weerlig slaan, sit die molekules in die lug baie vinnig uit. Die verhitte lug vorm 'n groot klankgolf wat donderweer genoem word. Waarvoor staan die O nou weer? Onderstreep. Ons gaan nou die feite onderstreep. Ons kyk na die titel Donderweer. Nou in 'n inligtingsteks dui die titel ook gewoonlik die onderwerp aan. Maar as die titel nie die onderwerp aandui nie, kan jy altyd na die eerste sin van jou paragraaf kyk, wat gewoonlik die onderwerpsin is. In hierdie geval is die eerste sin egter 'n vraag. Hierdie eerste sin praat oor raas, en dan kyk ons na die woordjie weerlig, wat warm is, omdat dit energie het. Die weerlig slaan, die molekules sit uit in die lug, die verhitte lug vorm 'n klankgolf, en dit noem ons donderweer. Kan julle hoor dat ons weer die leestuk deurgelees het? En tog klink dit so bietjie anders omdat ons op die feite van die leestuk gefokus het. Waarvoor staan die volgende L? Lyn. Ons gaan kyk of ons 'n lyn kan trek deur die inligting wat nie so belangrik is nie of die inligting wat herhaal. Ons het reeds die woordjie raas en donder weer in die titel. So ons kan daar die hele vraag elimineer. Die woordjie weerlig kom ook meer as een keer voor. Ons haal al die byvoeglike naamwoorde uit. Goed, kom ons kyk waarmee ons oorbly. Ons het nou 'n lyn getrek deur die inligting wat herhaal of onnodig voel. Nou gaan ons die inligting onttrek. En die oorspronklike teks het uit 46 woorde uitbestaan en tog kon ons dit nou na 21 woorde verminder. Nou die verwagting wanneer jy die inligting onttrek, is nie om alles weer te gaan oorskryf nie. Maar wanneer jy oefen om 'n opsomming te skryf, sal dit jou tog help om hierdie inligting te onttrek deur gebruik te maak van 'n geheuekaart. In hierdie geval het ons die vraagwoorde gebruik en ons het nie 'n wie en 'n waar en 'n wanneer gehad nie. Die inligting wat ons onttrek het slegs aangedui wat gebeur, waaroor ons praat
en waarom dit gebeur en hoe. Goed, wat ek nou wil doen, is om hierdie inligting wat ek kon trek het in my eie woorde neer te skryf. Maar vir jou om dit te kan oefen, sou ek graag wil hê dat jy eers die video stop en dan die inligting wat jy op die skerm sien gebruik om jou eie paragraaf te probeer skryf. Jy kan ongeveer 3 sinne gebruik om hierdie inligting oor te skryf. En jy kan mik vir ongeveer 30 woorde. Goed, as jy dit reeds gedoen het, gaan ek vir jou wys watter paragraaf ek geskryf het. Die donder weer raas wanneer weerlig slaan. Weerlig is warm as gevolg van energie. Molekules in die lug sit uit en verhitte lug veroorsaak 'n klankgolf wat ons donderveer noem. Dit is 3 sinne wat oorspronklik 46 woorde was wat ons na 28 woorde kon verminder deur die proses lolos te gebruik. Om te oefen. Kyk of jy enige leestuk, miskien uit een van jou handboeke of inligtingsteks kan opsom. Kyk of jy lolos kan gebruik om daar die inligting te verminder. L, lees die leestuk deur. O, onderstreep die feite. L, trek 'n lyn deur die inligting wat herhaal of beskrywend is. Die volgende O is, onttrek daar die inligting. Jy kan gebruik maak van 'n geheuekaart en dan skryf jy dit in jou eie woorde neer. Lekker skryf!